Hier voor my is die Namib en dis die naam van hierdie stuk aarde wat so benoem is deur sy Nama-bewoners reeds eeue gelede. Die betekenis is uitgestrekte landskap en dit is presies wat dit is. Hierdie dorre, ongenaakbare stuk woestyn dek bykans 90.000 vierkante kilometer en die Namib-woestyn is bekend as die oudste ter wêreld. Na die suide lê die Duinesee en by Sossusvlei is sommige duine tot 300 meter hoog. Die kompleksiteit en reëlmatigheid van hierdie roesbruin golwe bly 'n bekoring vir geoloë, maar steeds na dekades onverklaarbaar. Hier waar ek nou staan, strek die klipwoestyn hier voor my uit. En dit is growwe klipvlaktes wat in eindelose skakerings aards ingeryg is tussen hierdie ysterklipribbe wat soos die rug van 'n draak hier uitbult uit die aarde uit. En dit is droog, snikheet warm bedags en snags sny die koue snerpend deur hierdie vlaktes. Op die oog af lyk alles leeg, leweloos, eindeloos, verlate en vergete. En tog as jy jou blik vir 'n oomblik nader dwing, dan sien jy hoe legene die rotse versier met 'n delikate palet van kleure. Jy sal 'n alwyn sien wat vol lof die allermooiste blom uitstoot. En deur in 'n rivierbed lê welwitschias wat die lewende oerplante is van hierdie woestyn. Woestyn, jy laat my in verwondering staan. Hoe sou 'n mens sonder jou maker, jou skepper, hierdie woeste, wyd uitgestrekte skoot, 'n skatkis vol wonder, kon verstaan?